Nou ons gaan vanmôre aan met ons reeks oor ons Kersfees storie. Nou is ons tweede laaste een en ons sluit af Dinsdag met ons laaste een. So vanmôre praat ons oor iets en ek wil net gehoor, is julle almal wakker? Ek weet julle almal kry warm, maar is julle wakker? Want ons gaan vanmôre iets praat wat jy moet hom snap, as ek dit so kan sê. En ons praat vanmôre die dag toe Jesus leer kruip het. Die dag toe Jesus leer kruip het. En as jy die ander gemis het, dan kan jy dit op YouTube gaan opsoek en dit gaan kry daarso op die komputer oor die reeks oor ons Kersfees story. Nou ek wil gou vanmôre eers by julle hoor. Ons is nou so op die vooraand van Kersfees. Wie van julle het dit gemaak so ver met al die presente koop in die winkels en wie's klaar, wie's nie klaar nie. Nou, in die Bybel het ons hierdie boeke wat ons baie keer lees. Jy weet, in een van hulle is Openbaring wat jy net so lees en jy lees hom so met 'n halwe oog. Jy weet, jy lees soms, en jy, dit wat jy kan verstaan, lees jy, en jy, wat jy nie verstaan nie, lees jy net so half oor, en laat jy net, jy weet, verby het kan kom, jy sal later daaroor dink, of so, nê, het jy al so die Bybel gelees. Nou, Hebreërs is ook so type boek, pas baie goed wat ons lees in die boek van Hebreërs, maar ook goed wat ons nie regtig kan verstaan nie, maar ons vat nie veel daaraan nie, want Ons wil nou nie iets oopkrap wat ons nie verstaan nie. Nou, ons gaan vanmôre na so iets kyk. En ons gaan lees Hebreërs 5 vers 7 tot 10. En as jy 'n Bybel het, dan kan jy saam met my blaai. Nou, dit is van Jesus wat Hebreërs skrywe. Hy skryf en hy sê in vers 7, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red, en ook verhoor is uit die angs, hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword, en is deur God genoem, 'n hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Nou my wat ek vanoggend wil gaan stil staan as jy by vers 9 en nadat hy volmaak is, met ander woorde, hy het volmaak geword. Nou dit werk nie lekker hier by ons storie nie, nê? Want as ons aan Jesus dink, dan dink ons hy is dan volmaak ingekom. Is dit nie so nie, nê? Jy weet, hy is dan nog God, en hy is hier, en hy het nie sonde gedoen nie, en hy is volmaak. Hoekom sê die Bybel dan nadat hy volmaak is, so met ander woord, nadat hy volmaak geword het? En dit is wat ons vanmôre gaan na kyk, en eerste ding is, toe Adam en Eva gebore is, is hulle wakker. Hulle was nie gebore nie. Toe Adam en Eva gemaak is, was hulle as volwasse mense gemaak en in die tuin gesit. So, nou, kyk vir hierdie prentjie. Dadelik is hulle hier so groot mense in die tuin en moes hulle dadelik trou in aanhalingstekens. En kinders kry en al die groot mens goed doen, soos wat 'n groot mens nou maar doen. Wie van julle sal so wou inkom? Ek dink baie ouers wou hulle kinders seker so laat inkom het, maar wie van julle sal wou so in die wêreld inkom? Maar wie van julle kan onthou die dinge wat julle gedoen het in julle kinderjare, wat daai lekker tye en daai goed wat julle ek wil amper sê aangejaag het ook. Maar al daai goed van saam met die proses van groot word wat jy gedoen het, soos wat jy groter geword het.
Kan jy dit onthou? Dit was dinge wat deel van jou lewe gewees het en wat gemaak het dat jy vandag die persoon is wat jy vandag is. Is dit nie so nie? As daai goed nie in jou lewe gebeur het of dink jouself 'n bietjie anders te in. As hierdie goed wat met jou gebeur het, nie met jou gebeur het nie, maar dalk ander goed met jou gebeur het. Wie sou jy vandag gewees het? Dink 'n bietjie aan. As daai nie goed wat gebeur het, soos wat dit gebeur het, nie met jou gebeur het nie. Hoe sou jy gewees het? Dit sê dit vir my, dat om groot te word in die lewe, om gebore te word, en op te groei, het 'n baie belangrike deel in ons lewe, want dit maak dat ons deel is van die lewe. Nou, God het nie besluit om Jesus as 'n groot mens in die wêreld in te stuur nie, want dit sou 'n paar gevolge gehad het, maar hy het wel gedoen en hy het gekom en hy het gesê, hiersou is Jesus, en dit is ook om my tema vanmôre is, Jesus wat moes leer kruip het. Hy moes deur al die dinge doen. Hy het nie net daar in die tempel toe hy 12-jarige ding daarso was, iets gedoen en gebeur nie. Nee, hy is van kleintyd af, imagine jou, God homself in doeke toegedraai vir my en vir jou. Maar moes hy deur al die prosesse gaan van groot word, so dat hy onderwerp kan word aan die lewe. En daardeur is die lewe om deel te wees aan die lewe, kom die stoei van volmaaktheid in. Om die kuns van die lewe te leer, lei my tot volmaaktheid. Om deel te neem aan die lewe, maak dat ek in 'n proses van volmaaktheid inkom. Dit is soos 'n wie van julle het sywurms aangehou? Ons almal het sywurms aangehou, meeste van ons. Nou daai sywurm het jy gekry as 'n wurm. En dan het daai wurm, partykeer die mense hier goed so uitgeknip, houtjies en sulke goedjies en dan spin hy nou so op die randjies en dan maak dit nou 'n houtjie of 'n kan jy dit onthou? Maar dan met tyd het homself gespin in 'n kokon. En daarna 'n kokon het 'n sywurm geword. Ag 'n mot geword. Nou maar ek gou nie van motte nie. So kom ons praat van die skoenlappers. Dieselfde proses. Wanneer hy wimpie uitkom en daai rispe en dan word hy hierdie pragtige skoenlappe. Nou om deel te neem om die volmaaktheid van om by skoenlappe van die lewe uit te kom, moet hy kan deelneem aan die lewe. Maar die verskil wat Jesus gedoen het en wat ek en jy mee verskil is, toe hy deelgeneem het aan die lewe, was hy net so aan die sonde onderwerp soos ek en jy. Maar hy het nie gesonde nie. Dis sê dit vir my, niemand van ons wil graag groot gebore word nie, want die lewe, om in die lewe van klein af deel te neem, neem my deur 'n proses van 'n siklus om groot te kan word, om iets te kan ontdek. Ek dink dis iets wat in my en jou lewe gebeur, wat groter is as net om deel te wees van hierdie lewe en net elke dag op te staan en aan te gaan en te werk en te eet en wat ook al jy nou doen en om kyke te kyk en wat ook al. Daar's soveel 'n diepe betekenis aan om deel te wees aan die lewe sodat ons by die volmaaktheid van die lewe kan uitkom. En weet julle wat? Ons lewens is so korrup met al die gemors wat ons toelaat in ons lewe dat ons nie by die volmaaktheid van die lewe, net van die lewe kan uitkom nie. So jy leer die lewe ken deur die lewe te leef. Jy leer die lewe ken deur
die lewe te leef. En solank as wat jy op hierdie aarde is, en hoe oud jy is of hoe jonk jy is, is jy nog steeds in die siklus om by die volmaaktheid van die lewe uit te kom deur die lewe te leef. So as jy vanmorgen hier sit en jy haal asem, is jy nog steeds in die proses. En dit is wat die volmaaktheid wat dit beteken is. Jesus het die lewe leer leef. Wie van julle kan vanmorgen hier sit en sê, ek weet hoe om te leef. Ek weet hoe om hier vanmorgen hier uit te gaan en precies te weet hoe om hier pad te loop om te leef sodat ek by die volmaaktheid kan uitkom. Ek dink ons almal en ek sluit myself in, kom te kort om te vanmorgen te kan sê, weet jy, ek weet hoe om hier lewe volmaak te kan leef soos Jesus. Maar dank die Vader, omdat hy die lewe volmaak geleef het, sê in die Bybel vir ons, Hebreërs 4 vers 14, terwyl ons dan 'n hoë groot hoëpriester het, wat deur die hemel het deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Hy is vanmorgen die groot hoëpriester wat vir my en vir jou intree, omdat hy die lewensproses hier op aarde deurgeloop het. Hoekom dink julle? Laat ek eers so sê. Laat ek eers my terugrefrein. Hulle sê dat vat 'n mens 10.000 uur lank om iets te vermaak. Hulle sê mense wat iets bereik het in hulle lewe, beoefen die selfe ding 10.000 uur lank. Nou hulle sê Bill Gates, wie ken die story van Bill Gates? Julle weet wie is Bill Gates, hy is die ou van Microsoft. Het julle geweet dat Bill Gates het elke aand by sy ouwe huis by venster uitgeglip en na die biblioteek toe gegaan wat oop is en voor 'n groot computer, daai tyd van sy tyd was dit huge kamer goed, gegaan om te oefen hoe die computer werk. Elke nag. Ons dink dat hierdie mense het net eweskielik wakker geword en het iets bereik in hulle lewe wat net Jesus so lucky ou. Nee. Hulle het geoefen en Jesus het homself ingeoefen sodat hy van die begin tot die einde deur elke beproewing wat ek en jy deurgaan ook deurgegaan het om dit te oorwin, nie vir homself nie, want onthou hy was sonder sonde, maar vir my en vir jou, sodat hy die hoëpriester kan wees vir my en vir jou, sodat waar ook al jy vanmôre deurgaan, wat 'n situasie, wat 'n versoek of wat ook al, was Jesus daar. En hy tree vir my en vir jou in vanmôre as die hoëpriester. Maar waar begin volmaaktheid vir my lewe? Waar kan ek op 'n plek kom waar volmaaktheid vir my werk? Want jy sien, ek is nie Jesus nie. Ek kan nie so 'n lewe lei soos wat hy geleef het nie. Alhoewel hy vir 30 jaar lank stil gewees het, maar vir 3 jaar lank sy bediening uitgeleef het. Weet julle hoekom? Want vir 30 jaar lank was hy in die skool van volmaaktheid van die lewe, sodat hy sy bediening kon uitleef. Maar waar bevind ek myself? Vanmôre. Volmaaktheid begin vanmôre by 'n onvoorwaardelike loyaliteit aan God. En dis hoekom ek vir jou gevra het, besef jy wat jy gesing het, Here, U is meer as die lewe. U is meer as al die ander goed. Wat jy sien, ek en jy kan nie in 'n rigting ingaan. Ek en jy kan nie groei en ontwikkel as ons nie toegewy is aan God nie.
En toewyding beteken nie lippe taal nie. Toewyding beteken dat jou hart aan God vasgemessel is. Is jy daar? Of sit jy vanmôre hierso met 'n gebroke lewe, 'n onvermaakte lewe siklus, omdat jou hart nie toegewyd volkome aan God is nie. En net jy kan hy antwoord vanmôre gee. Wat jy sien, dit is waarvoor 'n kind van my vir jou gebore is, sodat hy die siklus kon voltooi, sodat hy vir ons kan intree, sodat ons kan toegewyd wees aan God. Want deur ons eie krag, deur ons manier van doen, sou ons dit nie kan doen nie, want ons manier van ons siklus is onvolmaak as gevolg van al die gemors van die wêreld en die sonde en al die goed wat in ons lewens kom. En dus ook sal ons nie in die ritme van die lewe kan kom nie, want die sonde en al die goed maak my uit ritme uit en ek kan nie saam met God beweeg nie. Daarom het ek 'n hoofpriester soos Jesus nodig wat as kind in hierdie wêreld gekom het om saam met my hierdie pad te stap om by volmaaktheid uit te kom sodat ek loyaliteit aan God kan betoon. Is jylle by? En daarom moet ek hierdie Kersfeestyd my net weer toewy aan die kind wat gebore is. Nie aan die presente nie, nie aan Kersvader nie, nie aan al hierdie ander goed nie. Aan die kind, Jesus Christus, wat vir my en vir jou in hierdie wêreld gekom het. Om vir my en vir jou te leer, wat is dit is om hierdie pad te stap om die lewe te verstaan. Ek wil jou vanmôre uitnooi. Jou lewe is uit siklus uit, uit ritme uit. Jy is vanmôre dalk nie loyaal teenoor God nie. Wil ek jou vanmôre uitnooi om net weer 'n draai te maak by die God in die doeke. En vanmôre te sê, Here, ek kan nie hierdie lewe volmaak leef sonder U nie. Vader, ek kom vanoggend en ek dra elkeen op wat voor U staan. Wat sê, Here, ek het Jesus nodig in hierdie proses van die lewe. Ek kan dit uit myself uit doen nie. Want dalk het ek, maar ek het U nodig vanmôre. Ek het U hand in my lewe nodig. Ek het U leiding nodig om hierdie lewe te leef. Sodat ek hierdie volmaaktheid wat God, wat Jesus bereik het, ook kan bereik. Deur die krag van die Heilige Gees wat my lei. En ek wil bid vanoggend, Here, vir elke een in ons diens volgend hier. So Here, dat ons werklik waar by die kind wat in doeke is, sal stil staan en net weer eens sal besef dat my lewe afhang van God en dat my hart gemessel sal wees, toegewy aan God. En ek dank U daarvoor. In Jesus' naam. Amen.